Dis die proses wat u en ek veronderstel is om in die kerk te leer. En nou wil ek weer eens sê, en ek sê dit elke slag, want ek hoor mense vat my aan hieroor. Ja, maar JP, wat sê jy? Is dit nie nodig dat ons kerk toe gaan nie? Nee, dis nie wat ek sê nie. Ek sê ons moet kerk toe gaan, want in die kerk word ons geleer. Ons gaan deur die proses van wie is ons in Christus. En dit is pastore en doopmeinies en ouderlinge en jongelinge, dis hulle plig om ons te leer. Ek is absoluut teen motiveringsspreking in die kerk. Beteken dit ons moenie motiveringsspreking doen nie? Nee, dis nie wat dit beteken nie. Ek sê, wanneer ons by mekaar kom, dan moet ons geleer word, want dit is hoekom die vyfvoud bediening daar is. Die apostels, profete, evangeliste, leraars, herder, hulle is daar om die liggaam toe te rus. OK, hulle is daar om vir ons te lei deur die migrasieproses waarvan af ons moet vat. En ons migreer van 'n plek waar daar nie voedsel is nie, van 'n plek waar daar droogte is, migreer ons na 'n plek waar daar voedsel is. U verstaan? Kom ek neem gou-gou 'n voorbeeld hier. Ons praat oor disippelskap, nê. Nee. Ek wil 'n goue voorbeeld noem. Het u al hierdie video's gesien van die Serengeti? As die wildebeeste, cheers. As die wildebeeste so in hulle miljoene van die een kant van die Serengeti migreer na die ander kant van die Serengeti toe. Julle het tog seker al daai video's gesien. Dan kom hulle op 'n plek, dan kom hulle, dan hardloop hulle deur die rivier, dan spring hulle so in die rivier, dan kom die krokodille, dan vang hulle. Julle moes tog daai goed al gesien het, man. 'n Dokumentêre wat gemaak is oor die goed is baie mooi, is fantasties. Nou wat ek vir jou wil sê is, in die proses, hoekom migreer hierdie blou wildebeeste? Hierdie rooi bokke, hierdie springbokke, hierdie zebras, al hierdie diere, hoekom migreer hulle? Hulle migreer omdat die plek waar hulle hulle self bevind, omdat daar nie genoeg kos is vir hulle nie. Met ander woorde, hulle migreer na 'n plek waar die groener weivelde is. En baie van ons in ons geestelike lewe is op hierdie selfde plek. Ons moet migreer, want die woord van God is elke oggend vars en hy is elke oggend nuut. Jy sien, gister se kos, gister se manna, stink in God se neus.